Daniel, laat ek gou try om hierdie ene. Daniel. Ja. Menawe. Ja, oppas net daar so, net nou druk hy beeste jou vas daarvoor. Daniel. Daniel, staan meer so dat jy meer. Ja. Jy gaan nou aan klim. Ja.
Ja, laat hulle loop, moenie laat hulle stop nie. Asai, Manawa! Asai, kom, kom, bring hulle! Druk hom vas op hulle. Is jy right?